everything iemand wat lief is vir jou. Genuine lief is. So jy kan kwaad wees vir my en jy kan my afskryf, maar beloof my een ding. Jy mag nooit dink jy deserve minder as die beste nie. Okay? Moga voor om jy en weer rond te val. Die toekomst is aan my jou. De nekse, droom met my. Ek is pens en boekie sê. Maar jy baie seker dis wat jy wil doen. Ons is nou hier, dis nou. Amorei? Ami? Amorei, wacht. Wat wil jy hê, Jadas? Ons moet hierin uitpraat. Ek het niks om vir jy te sê nie. Jy het my in Keila gesien. Ben? Dis jou lewe, jy kan vry wie jy wil. Jy het elkeen 'n handvol roosblare ontvang. Dis 'n simbool vir voorspoed en geluk. En dis wat ons nou oor die egpaar gaan strooi. Ja, maar Jacques, ek kan nie. Asseblief. As jy ooit vir my lief was. Ek wil my enig iets anders. Net nie dit nie. Dit is lief van my, Vanessa. Dit is net praatjes. Ek weet, ek kan nooit vir jou gee wat ek vir jou kan bied nie. Ek is lief vir jou en ek sal dit vir die rest van ons lewe vir jou bewys. Ek is hier. Ek sal altyd hier wees. Sander! Kom op! Hou op! Dis wel in my kreëntie weer! Hou op! Vanessa, wacht! Ek sal weer! Ek moes jou op straat gelos dat hy vrek! Melissa!
seker maak, jy trou nie met Denzel nie, Vanessa. Ek het aanbeweeg, Sander.